Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons dienste en saam ook baie welkom aan al ons kykers wat weer ingeskakel het hier op die woord, ons erediensttyd saam. Nou ons is besig met 'n nuwe reeks wat handel oor val en opstaan en in besonder hoe word ek en jy gesond nadat iets met ons gebeur het, nadat ons deur 'n trauma is. Vandag gaan ons eers kyk na die belangrikheid van daai doodbelewenis, daai dag, die oomblik as die trauma jou tref. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam. Ons het so 2 weke terug of wat het ons begin praat oor die sirkel van verandering of die sirkel van die koninkryk waardeur ons allemaal gaan. En ons het dit begin deur die lewe van die grot. Nee? Ons allemaal is vasgevang in 'n grot, in 'n leen lewe, in 'n valse realiteit. En Jesus kom en bevry jou en my van die grot. Nee? Hy kom bevry ons in 'n nuwe lewe, sy koninkryk, die nuwe koninkryk. En die vraag wat ons hier tussen mekaar gevra het is, hoe lyk die lewe in die koninkryk? Hoe kom ek uit hierdie grot uit? Hoe bevry Jesus my? En hoe kan ek nou daar leef? Nou, wat ons daar gebruik en die beeld en die pad wat ons gebruik is iets van die val en opstaan. Die voorbeeld van Jesus, dat ek en jy moet saam met Jesus deur hierdie proses gaan. Hy is ons voorbeeld, hy het eerste buite die grot geleef, en hy is die enigste ou wat jou kan leer om regtig buite die grot te leef. So, wat kan ek en jy by hom leer? Kom ons begin praat oor hierdie sirkel. Die sirkel het begin by dood. Onthou jy, daar moet 'n traumatiese event wees, wat dood bring, vrywillig, keuse, maak nie saak nie, daar is 'n dood wat in jou lewe plaasvind, dan gaan jy in die sirkel 'n 3 dae vinnige opstanding. Daar moet hoop wees, daar moet 'n wil wees om aan te gaan, daar moet 'n geloof wees dat God my nie hier gaan los nie, ek gaan deur hierdie ding kom. En dan is daar iets van die 40 dae se werk, nou ons gaan baie tyd daarin spandeer, nie? Die 40 dae se werk wat ek en jy moet doen om deur hierdie pyn te kom. En dan die pragtige dag is Hemelvaart. Wanneer jy sê die seer is verby, die bagasie is verby, die issues daar rondom is verby, die wat sê mense van my is verby, en nou kan ek hierdie seer gee vir God, maar kan dit ook gee vir die mensdom. Dit is 'n storie om te vertel. En dit is baie waaruit my boek geskryf is, my eie seer storie van hoe ek gesond geword het. En dan die wonderlike belewenis van Pinkster, wanneer die Here my weer aanraak met nuwe krag, nuwe lewe, nuwe energie. Ja, om weer deur 'n sirkel te gaan, maar ook om net met daai lewe te leef, daai aanraking van die Gees te leef. So dis waarna ons gekyk het. En die belangrike is, Jesus is ons voorbeeld wat ons daardeur vat. Nou kom ons begin. Die eerste punt van daai sirkel is die dood. Dis die mees ongemaklikste seer, niks hou van storie in jou en my lewe. Maar ongelukkig, alle goeie goed begin by 'n doodstorie. 'N saaitjie wat in die grond val en wat moet ontkiem, wat moet sterf en dan kan hy vrug dra. Bro, Jesus self het dit gesê. Kom ek gee vir jou Johannes 12:24. Jesus sê, ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan. Maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs op. So hier is dit, Jesus het daar van sy eie lewe gepraat, nê? Ek moet sterf, Jesus, die saadkorrel, die brood van die lewe. En as ek nie sterf nie, bly ek op my eie. Bly ek 'n kind, bly ek onvolwasse, groei ek nie. Maar as ek sterf, dan bring dit 'n groot opbrengs vir baie mense. Ek wil ons almal weet hoeveel duisende miljoene
mense se lewens is deur Jesus aangeraak. Maar dis ook so vir jou. Jou lewe moet in hierdie voorbeeld volg in sy voetspore. So jy moet 'n sterf beleef. Kom ons praat. Wat is 'n sterf? Anders waarvan praat jy? Ek dink ons moet dadelik vir onsself sê klein en groot sterf. Ons het laasweek daarvan gepraat. Ja, klein sterf is jy kies teen die eie ek. Jy wil nou nog op die couch lê en TV kyk en channels hop. Die sterf is nee. Ek staan op, ek gaan oefen. Nee, ek staan op. Ek gaan speel saam met die kinders kopbal of nee, ek staan op, ek gaan kerk toe eerder as om net hier. Dis 'n klein sterf. Jy kies teen die eie ek. En dan word daai sterwe al hoe groter tot by ons groot life-threatening moments. Nee, jy weet daai momente wat die wind uit jou seile uitdruk, wat het vir jou voel of iemand jou binneste uit jou uitskeer in jou lewe. Daai groot sterwe. En in elkeen van ons moet dit beleef. Dis wat ons sê, maar dit kan wyd wees. Nee, ek dink 'n groote wat mense my altyd vra is, maar wat as ek dit nie verdien nie? Is 'n onregverdige sterf net so goeie terapie of net so goeie les soos regverdige sterf? En die antwoord is natuurlik. Baie sterf is onregverdig. Ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie. Hierdie lewe is nie regverdig nie. Baie goed gaan met jou en my gebeur in ons lewe wat ons nie verdien nie, maar die einde daarvan is 'n briljante les. Die einde daarvan is groei. Die einde daarvan is iets groots wat 'n katalisator was vir verandering in jou lewe. So, dit kan vrywillig wees, dit kan op jou af geforseer word, dit kan onregverdig op jou afkom. Jy kan niks verkeerd gedoen het nie en aan die volgende oomblik gaan tref dit jou. En dit tref jou gesin en die mat onder jou voete uit. En jy weet nie hoe jy gaan deurkom, jy weet nie wat het jy verkeerd gedoen om hier te eindig nie. Jy het nie idee wat sien na nie. Een ding wat ek geleer het in my lewe, gee jou sterf 'n naam. Gee jou vyand 'n naam, gee jou dood 'n naam. Die hele Ou Testament is vir my so wonderlik in al die name van die stamme en die konings en die mense wat teen Israel beklei het te goed. En hoe elke oorlog en elke plek het 'n naam gehad. Israel se stories was gepaard gegaan met name. Wat doen 'n naam? Dit vat jou altyd terug, nê? Want hier is 'n belangrike les. Moenie jou dood net afskryf nie. Moenie net die trauma van 5 jaar terug net sê, dit was 'n rowwe tyd, so ons bly daar deur nie. Gee hom 'n naam. Wat was die trauma van 5 jaar terug? Want watse lesse het jy daai naam uit geleer? Daai vyand, wat het hy jou geleer? Ek bedoel Goliat. Wat het Goliat Dawid geleer? Wat het die leeu Dawid geleer? Wat het die beer Dawid geleer? Hy het name vir sy vyande en elke naam het vir hom lesse. Hy kan vir jou stories vertel van elkeen van hulle. Wat gebeur het, waardeur hulle gegaan het, waardeur hulle moes werk. So, hier's die eerste tip net van gee jou dood, jou pyn 'n naam. Ek dink 'n tweede ding wat ek en jy moet besef oor hierdie dood, regverdig, onregverdig, groot, klein van hierdie dood, daar is geen groei sonder dood nie. Die kosmos wys dit vir ons, die lewe, die planeet Aarde, dit saad wat val, wat sterf, wys dit vir ons, maar ook Jesus se hele lewe sê vir ons, as jy my krag wil beleef, moet jy eers my dood beleef. En hier is ek dink waar baie van ons 'n probleem lê. Ons soek die joy, ons soek die victory, ons soek die lewe in oorvloed, maar ons soek nie die battle wat soontoe gaan. Ons soek nie die pad nie. Ons soek nie die graf wat soontoe gaan nie. Gaan kyk bietjie in jou Bybel. Hoe nooi Paulus ons oor en oor om eers die dood saam met Jesus te geniet en dan kom ons by die lewe uit. Om eers die kragteloosheid te beleef om dan by die krag uit te kom. Nou, die oomblik wat jy in die grot is, en jy besef dis grot hier en Jesus kom en hy sê daar's 'n lewe buite die grot en hy nooi jou kom saam met my uit die grot uit. Dan moet jy sterf, hoor mooi. Jy moet ook die grot afsterf. Onthou jy een van Israel se probleme, hulle wou nie Egipte los nie. Egipte was slawerny, Egipte was die fariseer, wie was hulle nou weer hier? Die Egiptenare slaan hulle op die rug en is dwangarbeid en is moeilik en is slegte kos en min water en al hierdie goed. En toe hulle ruk in die woestyn is, wat sê die skrif, toe verlang hulle terug na die kospotte van Egipte toe. So, daar's iets van jy met die grot sterf. En elke keuse wat jy in jou lewe maak, sterf jy iets anders.
moet jy iets voor tot sien sê. So as jy wil iets beter sê, moet jy eers tot sien sê. As jy 'n beter lyf wil hê, moet jy tot sien sê vir ongesonde kos. As jy 'n beter verhouding met jou vrou of kinders wil hê, moet jy tot sien sê vir sekere stokperdjies of hobbies of iets dalk wat jou te besig hou. As jy beter lewe saam met mense in verhoudings wil hê, moet jy tot sien sê vir die selfsug van die eie ek. Daar's altyd 'n sterf van tot sien sê wat moet plaasvind. Ek onthou as kind, een van die mooiste skrifte vir my, Filippense 3 vers 10, is waar Paulus sê, ek het die wet probeer en ek het godsdienst probeer en ek het al hierdie goed probeer om so reg te kom by God. En toe kom ek agter, nee, Jesus het vir my gesterf. En toe ek eers sien, Jesus sterf vir my en ek neem Jesus aan, hy sê hierdie woorde, toe word het my grootste droom. Om Jesus te ken. Kom ek lees om vir jou, Filippense 3 vers 10, hy sê, een ding wil ek nou regtig graag hê, en dit is om Jesus te ken. Nou wat van Jesus? Daar die krag wat Jesus lewend uit die graf laat uitstap het, wil ek ook hê. Ek wil nie weghardloop vir lyding soos Jesus se nie. Jo, ek weet nie van jou nie, maar ek wil weghardloop vir lyding. Ek hou nie van pyn nie, ek hou nie van dood gaan nie, ek hou nie eers van die woordjie dood of sterf of trauma of daai, nee, maar Paulus sê, ek wil nie weghardloop vir lyding soos Jesus nie, al beteken dit ook dat ek soos hy moet sterf, ek weet tog dat ek soos hy eendag lewendig uit die klauwe van die dood sal stap. Nou, hierdie woorde, ek onthou het so goed, in my jong dae het ek in die Amplified vertaling gelees, dit is 'n Engelse vertaling, en hy sê, my determined purpose is, that I want to know him, that I want to become deeply and intimately acquainted with him. Nou, hier is die woord, hoe gaan ek diep en intiem een met Jesus Christus word? Hy sê, to become one with him in death. Min het ek geweet, ek was 15, 16 jaar oud, toe ek hierdie skrifie geleer ken het in my lewe, min het ek geweet, dit gaan die seerste momente in my lewe wees. To become one with him in death. Elke seer, elke sterf, elke belediging, elke kritisie, elke mens wat sy mond uitspoel oor 'n predikant, of oor kerk, of oor God, elke persoon wat die kerk bedank, lidmaat wat skuif, of elke personeel het wat kwaad is, wat... Al die klein stappies van dood is ook deeply and intimately acquainted word saam met Christus. Maar dan ook jy omgekeerd of die gevolg daarvan sê hy, want dan word ek ook een met hom in sy lewe. En hier is waar ons wil uitkom, ons almal soek die lewe. Ons almal soek lewe in oorvloed, ons almal soek die krag. Ons almal wil leer, hoe leef 'n mens buite die grot in vryheid. Ons almal wil die vreugde hê van ek is vry van sonde, my lewe maak 'n verskil. Ek het 'n visie, 'n doel, 'n missie op planeet aarde, ek het 'n purpose waarvoor ek leef. Ons almal soek daai goed, ons almal soek vervulling, dat hierdie lewe is nie net 'n gejaag nie, ons almal soek na die great stuff, ons wil hierdie pad stap nie. Die slim ouens skryf, daar is geen pad na lewe toe. Daar is geen pad na herlewing, oorwinning, nuwe geboorte, sonder die dood nie. Filippense 3, deur een te word met sy dood, word ek ook een met sy lewe. Daar is wat ons allemaal soek. Ek denk aan soveel van die boeke, sielkundige boeke, wat ek in hierdie tyd in my eie lewe gelees het, as ek vraag, hoekom is dit so erg, hoekom is dit so seer, hoekom moet dit so lank aanhou, waar is die sin aan? Ek denk enig iemand wat deur trauma gegaan het, enig iemand midlife crisis kan jy het noem, enige iemand wat deur die goed vraag, hoekom? As 'n God van liefde my so lief het, hoekom moet ek hier deur gaan? En jy kom by die ontdekking daarna uit van, dit was vir my beswil. Al die sielkunde, al die slim ouens skryf, geen groot life change vind plaas sonder 'n doodsgebeurtenis nie, niks nie. Jou diepste verhoudingskoneksies in huwelike en verhoudings vind plaas nadat daar 'n konflik was, nie? Nadat daar 'n paar seer goed vir mekaar gesê is, dan connect ons dieper. En ons is jammer en ons vind mekaar in die seer en die pyn van die dood. So, geen groei vind plaas nie. Geen krag kom uit nie. Die saaitjie wat in die grond val kan nie groei as hy nie eers sterf nie. Geen krag van opstanding vind jy plaas as hy nie eers dood is nie. Geen nietheid vind plaas sonder dat hy eers 'n dood was nie. Nou, iets van hierdie dood, kan ek net hierdie sinnetjie bysit, en dis iets wat ek self geleer het. Dood om regtig 'n effek te hê, moet dit vernedering in hê.
Jy sê, waarvan praat ek? Gaan kyk Filippense 2. Filippense 2 sê, Jesus nooi ons en sê, dieselfde gesindheid wat in hom is, moet ook in ons wees. En dan sê hy, wat sy gesindheid is dit? Gesindheid om te sterf. Paulus sê, ek is nie bang om te sterf nie, ek is nie bang vir lyding en pyn nie, maar dieselfde gesindheid moet in my wees wat in Jesus was, ek moet die dood instap. En dan begin het te sê, hy was verneder as mens, hy was verneder as slaaf, hy was vernederd op die kruis. Hoor hierdie woorde, 'n dood moet 'n vernedering in hê. So my vraag is, jou dood, het jou verneder? Die stories wat oor jou rondloop, die hartseer, jy wil nie jou gesig buitenkant wys nie, die finansiële stres, die in jou kinderse oë, wat het pa gedoen, wat het ma gedoen, hoe gaan ons leef, alles, daar is 'n vernedering in elke vorm van pyn, nê. En hier is die goeie nuus, Jesus het die vernedering eerste gedra. Jesus se dood is eerste 'n bewys van die vernedering wat ek en jy moet dra. So as jou dood nie regtig 'n groot vernedering in het nie, dan kom daar dalk nog hartseer stories. Dan kom daar dalk nog, wow, ek kon nie hierdie ding oorwin, hierdie kanker is groot, dit maak my hare val uit, of my gesig swel op, of hierdie siekte, of wat ook al, daar is altyd 'n vernedering by. En dit is dieselfde in Jesus, Jesus se doodstory het 'n vernedering by. Maar laaste enetjie wat ons gaan sê oor die dood, al Paulus se woorde en die Bybelse woorde oor 'n doop, is 'n begrafnis in Christus se dood. So my en jou hele Christenskap begin waar? Wanneer ek Jesus aanneem en gedoop word of saam met hom sterf, dis waar ons begin. So jou lewe uit die grot uit begin waar? By die sterf. Alle goeie goed begin by die sterf. Ek dink jy begin die punt nou kry. Nou is die vraag, ja maar Andries, dis erg, dis seer. Ek wil dit nie in my lewe nie. Nou wat doen ek daarmee? En dis waaroor hierdie reeks gaan gaan. Hoe werk ek met die dood? Laat dit nie sinnelose dood is nie. Ek geniet altyd flieks, ons allemaal kyk maar flieks, nee. En dan is daar 'n oorlogstory of iets soos dit, of 'n groepstory, en dan sterf een van die mense, en dan is die ander mense negatief, en wil nie meer verder gaan nie, en dan sal die leier hierdie speech gooi van, vir Jannie se dood, om betekenis te hê, moet ek en jy hierdie pad verder vat. Nou hier is amper iets van die story. Vir die dood in jou lewe, om betekenis te hê, moet jy die pad verder stap. Jy kan nie net opgee nie. Jy kan ook nie net vir God kwaad wees en sê, hoekom het hy het toegelaat? Baie mense reageer so en ons gaan daarby uitkom. Daar is baie mense wat dieselfde beleef as wat jy beleef, maar hy groei daardeur. Hy het dieselfde dood gekry as wat jy kry, selfde onregverdigheid, selfde beskuldiging, selfde skinder, selfde werkloosheid, selfde geweld in hierdie land. En toe hy dit kry, toe groei hy nader aan God. En toe jy dit kry, toe groei hy verder weg van God af. So, hier is die eerste keuse. Wat gaan jy doen met hierdie dood? Wat se naam gaan jy dit gee? Wat gaan dit aan jou lewe doen? Ek wil afsluit net met hierdie story. Ons almal ken vir Josia, nê? Josia is die man wat die volk in die beloofde land ingevat het. Het jy geweet sy naam was nie altyd Josia nie? Sy naam was Hosea. En toe Hosea jonk was, toe gaan hy en Kaleb na die beloofde land toe, saam met 10 ander verspieders. En 10 ander ouens sê, ons kan nie in die beloofde land ingaan nie. En toe hulle terugkom by Moses, daar kom hy nou die story, toe sê die Here, omdat julle nie glo julle kan in die beloofde land te gaan nie, gaan julle nou vir 40 jaar in die woestyn rondtrek. Slegte nuus, nê? Maar daai dag toe Josia glo, of sy naam was Hosea, toe sê Moses vir hom, ek gee jou van vandag af 'n nuwe naam. Jou pyn van nie in die beloofde land ingaan nie, jou pyn van teleurstelling, wat ander mense aan jou gedoen het, dis nie jou skuld nie, jy kry dit onverdien. Jou pyn van in die 40 jaar woestyn ingaan, was jou naam Hosea. Dis jou pyn se naam. Maar as jy in die beloofde land ingaan, het jy 'n nuwe naam. Josia. Wie van ons ken nie vir Josia nie, nê? Josia is soos 'n middelpunt in die Bybel. Josia klink soos Jesus Christus, ons redder. Hy's ook afgelei uit Christus se naam uit. So Josia is gebore uit pyn uit. En daar is iets moois wat God uit jou lewe wil uitbring, uit pyn uit. Die vraag is, gaan jy jou pyn gebruik, laat God die werk doen? Gaan jy besef dat wat ook al met jou gebeur het, moes met jou gebeur het, sodat jy die mens kan word wat God wil hê jy moet word. Die onregverdigheid, die seer, die dood, kan jou verander in die mens wat jy moet word. Voordat ons gaan saam bid, kom ons luister eers na hierdie volgende lied. My lewensplan is opgevrommel en weggegooi.
My drome het gesmeuwel en lê en bloei daarby. Ek kan nie meer sien wat my padkaart sê. My lewensroete lê soos glaskerwe voor my voete. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek is in daai seer, ek het daai dood beleef, of ek tans in dit, of ek was in dit, en wat moet ek nou daarmee doen? Hoe werk ek daarmee? Hoe kom ek deur dit? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, U laat toe, laat goed gebeur in die almag, in die wysheid, in die goddelikheid. Van die goed skuldig, van die goed onskuldig, van die goed verdien ons, van het verdien ons nie. Here, van het is anders 'n keuse wat net op my afkom, maar wat dit ook al saak maak, ons allemaal beleef dood, een of ander tyd. En Here, nou wil ons leer om hierdie dood na U toe te bring. Ons wil leer om die dood een te maak met Christus se dood. Hierdie pyn, hierdie siekte, hierdie seer, een te maak met Christus se seer. En dan kan ek die sirkel stap van nuwe lewe. Dankie daarvoor, dankie dat U altyd vir ons hoop het. In Jesus naam, Amen.